'n Mens hoef nie meer op 'n train of 'n plane te klim om die wêreld te verken nie. Elke week hier op CO.ZA gaan ons op 'n unieke reis om Suid-Afrikaners in die buiteland te ontdek. Ek is Daneel van der Walt, self van 'n lang lyn van voorvaders wat pad gevat het en noordwaarts getrek het. Nou vandag klim ons op die beroemde Cape to Cairo pad. Eers so klein bietjie Wes-Ghana toe en dan verder noordwaarts tot ons so noordoos Nigerië slat. Hallo daar. Ja, my naam is Johan Klaasen. Ek is in Ghana, hier in Accra by Lancaster University. En Afrika, en is lekker om met jou te gesels. Ek is Ronaldo Reder. En ek is Karen en ons bly in Yola, Nigerië. Ons kuier eers vandag by Johan Klaasen. Nou die swartruggingsman woon al vir 2 jaar in Accra, Ghana. Maar daar is planne om volgende jaar Rwanda toe te trek. Wat sê hy van die besige, warm en effe eksentrieke stad waar hy homself nou bevind? Accra, ek kan baie sê oor Accra, dit is warm hier. Jy kry alles hierso. Dit is wel in die trope van Afrika, maar dis gewis die donker Afrika. Alles is hier te vind. En ook almal is hier te vind. Ryk en arm. Dit is baie veilig. Gelyk altyd 'n mens vergelyk noodwendig afhangende van waar jy gaan. Dis 'n duur stad en sy jy plaaslike voedsel en groentes en vrugte koop, die is volop beskikbaar en baie bekostigbaar. Almal gee vir almal 'n kans. Cheers. Amen. 'n Man kan oorleef op hierdie dag na dag, dag en dag. En dis nie net die sap nie. Jy kan hom ook so vra dat hy hom oopkap nadat hy die sap gedrink het om die wit vlees hard of sag te eet. Of jy kan dit saamneem huis toe. Die mense is baie vriendelik. Ek wil amper sê vriendelik. Hier's baie groot werkloosheid. Hier's nie altyd elektrisiteit tyd nie. Ons is al so gewoond daaraan. Dis lekker, die mense is toeganklik, die stad is goed. Nou Johan is tans die koördineerder vir 'n grondslagprogram by die Universiteit van Lancaster wat nou ook 'n kampus in Accra het. Hy gee ook klas in politieke wetenskap en kritiese denke. Soos dit nou maar oral in die wêreld is baie staatskole net nie goed genoeg om studente voor te berei vir universiteit nie. Hulle moet maar nog grondslagwerk doen. Maar, sê Johan, die studente is ywerige werkers. Hier is baie goeie skole, privaat skole, maar hier is ook skole wat nie op standaard is nie en dis deel van die rede hoekom ons hierdie grondslagprogram het. Wat ek wel kan sê, as ek moet vergelyk met Suid-Afrika, die studente reg oor Wes-Afrika is ywerig om te studeer. Hier is nie geweld nie, hier is nie betogings nie, niks van daai aard nie. Maar die probleem is, hier is nie genoeg geleenthede en fasiliteite en instellings om aan daardie behoefte te voorsien nie. Gelukkig neem die opvoeding in verkoelde klaskamers plaas. Maar wat is die grootste aanpassings? My grootste challenge, die hitte natuurlik, die humiditeit is hoog. Dis selde onder 30 grade Celsius. Muskiete, ek het al 3 keer malaria gehad. Dit was 'n groot uitdaging, veral die eerste en die derde keer. En omdat ek nie aanvanklik die simptome geken het nie. En 'n ander baie groot uitdaging is Afrika tyd. Die meeste mense kom altyd laat. En dis 'n uitdaging vir ons se klasse om te gee volgens 'n skedule. Maar hulle raak gewoond daaraan. En dan daai ellendige korrupsiestorie. Ek dink deel van die rede hoekom hier soveel korrupsie is 'n manier waarop mense probeer bestaan maak. Van hier's groot werkloosheid, baie armoede. Hier's ryk mense ook. Baie ryk mense ook, maar die skeur tussen die armoede, tussen die armes en die rykes is baie groot. Nou vir die wat in Afrika en sy kultuur belangstel, is daar baie om in Ghana te sien. Ghana is baie bekend vir sy kralenwerk. Nie net plaaslik nie, maar internasionaal. Baie van dit word uitgevoer.
groot verskeidenhede en die materiaal waarvan dit gemaak word, nie net bessies en dinge nie, maar ook van natuurlike bronne. Maar Ghana is nie net bekend vir sy kralewerk. Dit is ook veral die kente materiaal, handgeweefde materiaal wat wêreldberoemd is. Nie te goedkoop nie. En oorspronklik is dit in die Ashanti streek gemaak en dit het van daar af verder versprei oor die res van die land. En aanvanklik het die mense dit net met sy geweef, maar sy is baie skaars deesdae en hulle gebruik ook katoen of hulle meng dit met ander tipe materiaal. Elke ontwerp het sy eie simboliek. Ek kan dit nie verduidelik nie, maar dit is fantastiese ontwerp en internasionale toeriste, hulle koop baie graag die kente materiaal. Kleurvol, fantasties. Nou al is Johan betower deur die lewe in die Wes-Afrika prachtstad, sukkel hy soms. Hy vertel van die vlieg in die saal. Dis maar alleen, dit is hoekom ek werk. Ek bevind myself selfs oor naweke in die kantoor, want dit is altyd werk. Dit is altyd werk om te doen. En dit hou my besig, wat is nie lekker nie. Ek is alleen en maar ek is my vrou Lenet, sy sluit later verjaar by my aan hierso. Ek het al 'n klein seun, Alexander Hamilton James O'Neill, ons noem hom Alex. Hy's nou 3,5 jaar oud, dan het ons vir Maryanne, sy is nou amper 2 jaar oud. Rooi koppie, pragtige kleinkinders. Maar wanneer my vrou hier is, sy sal by ons kom aansluit by dieselfde organisasie ook. So ons gaan lekker saamwerk en saam hopelik ook Rwanda toe verskyn. So dit is goeie nuus. Dit is vir my nuus vir my. Jy weet, ek wou eintlik al afgetree het, maar ek is nie in daardie staat daartoe in staat nie. So ons werk maar terwyl ons nog kan werk. Later hoor ons meer van Johan en waaroor hy as Afrikaans sprekende bekommerd is. En ons hoor ook by hom hoe hy dit reg kry om kop te hou. En dan kuier ons so 'n bietjie by nog 'n paartjie wat deur die Afrika gogga gebyt is. Hier op CO.ZA kuier ons vandag saam met Johan in Accra, Ghana. Nou, wanneer jy so ver weg van jou vriende en familie is en jou besige werkslewe oefen druk op jou uit, hoe handhaaf mense gesonde balans? Wat myself betref, moet myself telke male daaraan herinner dat ek is hier vir 'n doel. Ek het 'n prentjie. Ek het dieselfde uitdagings gehad in Dubai, selfde daar, maar oor tyd leer jy om dit te oorkom. En jy pas maar aan, maar jy moet altyd na die groter prentjie kyk en aanvaar jy is hier vir 'n groter doel. Hierdie is die donkiewerk van die akademie. Min mense hou daarvan, maar dit moet gedoen word. Eksamenvraestelle nasien, essays nasien, navorsingswerk. Dit hou nie op nie en dit neem 'n baie groot gedeelte van my tyd in beslag. Ek moet dit doen, dis my werk. Ons pas goed aan, maar ons weet ook, ons besef, ons is hier omdat ons hier moet wees, ons verlang almal terug Suid-Afrika toe, maar hoekom ons goed aanpas, dink ek, is omdat ons weet, die hele tyd bewus is daarvan, dat ons maar deel is van Afrika as Suid-Afrikaners, want Afrika behoort aan ons almal. Ek is 'n witvel Afrikaner, ek vertel dit vir almal en almal lag daaroor en hulle aanvaar dit so, en die mense verwelkom ons, want hulle weet, ons het in ons help hulle, maar moenie arrogant wees in wat jy doen hierso, as 'n Suid-Afrikaner, en veral as 'n blanke Suid-Afrikaner in Afrika. The ice, the product. Thank you. Is it nice? Snowball. Snow pop. Yeah. You eat it with a spoon. Iets wat vir my 'n persoonlike uitdaging is, en dit is moeilik om daaraan te werk, is my gebruik van Afrikaans. Ons praat net Engels hier. Ek het altyd gewonder, toe ek in Suid-Afrika was, hoekom praat die mense so snaaks, hulle is Afrikaans sprekend, maar ja, daar's dan baie Engels wat inglip. En nou is ek in dieselfde bootjie. Maar Johan het nie heeltemal die roepstem van sy moedertaal stilgemaak nie. Al is daar nie baie mense om in Afrikaans te praat nie, het hy wel 'n oplossing gevind.
Sien ons dalk 'n skrywer hier, Walt? Nee, ek's nie 'n skrywer nie, ek wens ek kon en ek wens ek het tyd gehad. Ag, ek skryf maar 'n dingetjie hier soms en dan post ek dit op Facebook en dan lees mense dit en ek skryf partykeer, ek het heelwat goed wat ek vir myself skryf wat ek maar in Word op 'n file hou. Dis my lekker om oor my ervarings te skryf. Want dit klink nogal romanties, of hoe? Maar daar bly dinge wat mens mis wanneer jy landtyd is. Ek mis gewone muskiete wat nie malaria gee nie. Ek is nie bang vir hulle nie. Die muskiete hier is baie klein. Ag, maar net die gemoedelikheid in Suid-Afrika is jy streetwise, jy weet waar om te gaan, jy weet waar die poskantoor is, jy weet presies wat om te doen, jy weet hoe om te bestuur, wat om te doen, wat om nie te doen nie. Ek mis die mense, my pelle, natuurlik my vrou, dis hoekom sy by my kom aansluit. Ek sien altyd so daarna uit om te gaan kuier, my familie, my kinders, kleinkinders, vriende, skuier baie as ons daar is. Dis hoekom ek wil teruggaan wanneer die geleentheid daar is. Johan het 'n baie positiewe uitkyk en hy weet hoe om daai uitkyk in die verre te behou. En as hy terugdink aan sy dae as 'n singer in 'n band, dan help die musiek so bietjie. Suikerbos ek wil jou hê, suikerbos ek wil jou hê, wat sal jou mamma daarvan sê? Loop ons so onder deur die maan, dan loop ons so onder deur die maan, dan loop ons so onder deur die maan, ek en my suikerbossie saam. I'm off-key daar, so jy moet dit nie gebruik. Dankie Johan. Suikerbossie is net die tema wat ons nodig het om pad te vat. Tot Deur in die noordooste van Nigerië, na 'n klein dorpie met die naam van Yola, wat net so op die Benue rivier lê. Hier bly Karen en Ronaldo Rede. Hulle werk ook vir 'n universiteit, die Amerikaanse Universiteit van Nigerië, wat bekend staan as die AUN. So hoe lyk dingetjies in Yola julle? Jong, die lewe is bietjie anders. Hierdie is ons pad na Yola toe. As jy op die middelmannetjie kyk, sal jy iets sien wat vir julle nou heel normaal is, maar wat eintlik 'n redelike nuwe ding is hier so in ons area, en dit is straatligte. So, as jy vergelyk met enige plattelandse dorpie in Suid-Afrika, is eintlik vir my baie soos die platteland. Miskien net partykeer bietjie kleiner as van die plekke wat ons ken, en ons het nou probeer dink, ons het nogal vroeër gesit en gesels daaroor en gesê, as ons nou met Yola moet vergelyk met 'n dorpie in Suid-Afrika, watter dorpie gaan dit wees? En jy het opgekom met Grafrinet, en ek dink ons is kleiner as Grafrinet. En daai prentjie is glad nie te kry in Yola of sy sustersdorp Jamaica se markte nie. Daar het hulle eie unieke plaaslike karakters. Okay, inkopies hier is nie soos Suid-Afrika. Daar's eers nie verpakte vleis of verpakte groente. So ons gaan mark toe en dan maak jy so dan gaan die vlees so op en dan kies jy wat 'n stuk vleis jy wil hê. En dit was heeltyd vir my nogal okay. En toe sien ek maar hulle doop dit gewoonlik so in water en dan blink dit mooi en gee dit vir jou. Toe kyk ek eendag hoe lyk daai water. En toe gaan ons 'n bietjie. En maar die winkeltjies hierso is soos jou regte spaza shop. En die groot nadeel vir my is as daar nie melk is nie, dan is daar nêrens melk nie. As daar nie sout is nie, is daar nêrens sout nie. So jy moet altyd soort van genoeg koop vir ingeval. En ingeval kan baie keer 6 maande wees wat jy nie produkte kan kry. Nou vir my wat omring is deur supermarkte en aanlyn inkopies, gaan die Yola oplossing my verstand te bowe. Die grootste geheim is om te netwerk. So jy koop nie net 'n dosie eiers elders nie. Nee, jy raadpleeg eers jou bure of jou vriende. Netwerke hierso is baie belangrik. Jy moet mense ken wat aan die einde van die dag vir die goed kan kry wat jy wil hê. Maar die goeie ou Shoprite het in Abuja oopgemaak. So ons vlieg nou Abuja toe en koop 40 kg se kruideniersware en kom terug. Ja! Soos Marmite, Mrs. Ball's chutney. Daar's sekere goed wat ons hierso nie kry nie, wat jy so intoe moet voorgaan. As ons byvoorbeeld wil lekker kaas hê, as ons wil... Room hê. Room hê, jy kry nooit room hierso nie. Room is nie 'n groot ding hierso.
Is baie straatkos. Ek het hulle akra wat hulle nou in die oggend verkoop. Dan het hulle massa wat in die middag is. Nou die akra is 'n soort van bone meel wat hulle gebruik en dit word so gedeep fry. Dis baie lekker en dan die massa is meer 'n rys meel wat hulle gebruik en dis sulke plat koekies. Maar hulle maak biltong hierso. Op die straat kan jy biltong ook koop. Hulle noem dit kelisie. Hulle maak dit nie droog soos ons biltong droog maak nie. Hulle maak dit basies droog op die vuur. Maar is dieselfde konsep. Die speserye is anders, maar is dieselfde konsep. So die lewe daar is amper dieselfde as hier, behalwe dat mens net Abuja toe moet vlieg vir mamma uit. As 'n vrou het Karin ook ander prioriteite. Ek dink vir 'n spesifieke wit vrou hier is dit baie moeilik. Want jy moet jou hartblote van Suid-Afrika afbring, want jy kry net die nou en dan. Hier is geen haarkappery, hier is geen salon waar jy ooghare kan laat doen of laat tint nie. So daai tipe van dinge raak bietjie moeilik hier. Jy dink al die produkte is meer vir die vir 'n swart vel gedoen en nie 'n wit vel nie. Dit is warm, dit is vreemd, die kontraste slaan jou toe, maar tog kan dit ongelooflik mooi wees. Maar die heimwee na Suid-Afrika bly daar, ten spyte van al die moderne maniere van kommunikasie. En vir Karen was dit in die begin baie moeilik. Ons is nou ver weg van die familie en kinders, maar gelukkig is tegnologie daar. So ons gebruik dinge so Skype en WhatsApp en Facebook om gereeld te kommunikeer met al ons familie en kinders. In 'n sonnagoggend en dit is normaalweg die tyd wanneer ek gesels met die tweeetjies in Melbourne, Australië. So kom ons kyk vir 'n dans. Oeps, hier is nou nie deur gaan nie. Hulle is Engels by the way, so ek gaan maar Engels praat. As jy vir my sê jy mag net kyk na een of twee goed wat jy baie mis, dan begin ek by die kinders in die familie en ons noem hulle een. En die ander ding is maar van die lieksede en meer kosliksede as ander lieksede. How's it guys? How are you? Good news. So what have you been up to today? Ek mis die humor van my kinders. Ek mis my vriende baie erg. Ek is 'n baie gelukkige mens in die sin van ek het vriende oor baie jare en ek weet nie wat gebeur nie. Maar van ek Nigeria toe gekom het, almal se kinders besluit hulle trou. Almal kry kleinkinders en almal kry alles lekker se daarin. So ek mis dit. Only seeing our mom once a year is very difficult. We're all so close to her, my brothers and I. But even though she's not physically here most of the time, she makes us laugh every single day. She spoils us rotten. Always there for support when you need her. I mean, we can talk to our mom about anything. And when there's special events or celebrations, she's right there by our side. You know, we chat to her, send photos of what we're up to. So it's like she's with us 24/7. And what plans have you made for the September holiday? You're coming over to Australia. Exactly. So what plans have you made for that yet? I mean, that's the big holiday coming up. Yes, well, I'm going to take you over to the chair and we're going to rub your beard on. Ek dink my kinders mis ma se huis. Ma en pa se huis. Ja, ek dink dit is maar dieselfde met al die kinders. Ja, Kyk ek met wat doen ma's en pa's? Ma's en pa's spoil die hele tyd. Nou spoil ons remotely. Ek meen daar's gereeld en sal Karen nou sê maar weet dit is nou Moedersdag. Okay, so vir Moedersdag, wat doen mens normaalweg Moedersdag? Jy vat die kinders uit of die kinders vat jou uit. So dan reël Karen vir hulle dat hulle vir die ete gaan. So remote saam met ma besigheid. She's very intimate in our lives, even though she's very far away, but she makes a lot of time and effort in communicating. Sometimes I don't reply. I said it's time to communicate. She really takes a lot of effort from her side to also assist us in making contact. Every morning when I wake up, I can expect a good morning message from my mom. We talk from morning to night about our daily activities and if everything is going well. Later vertel die twee vir ons hoe hulle dit regkry om in hierdie gevaarlike streek 'n normale lewe aan te pak.
en hoe mense saam staan teen hierdie gevaar. Julle is hier by CO.ZA, die buitelandse Afrikaans sprekende kuberruimte saamtrekplek. Ons kuier tans by Karen en Ronaldo Reder in Yola, dieselfde area waar Boko Haram soms mense se lewens hel maak. Kyk die as ek dit kan noem die apartheid hierso sit op die wat is die mooi woord vir religious, op die religious vlak. Maar hier in Yola, daar spesifieke inisiatiewe wat juist daaroor gaan om seker te maak dat daar vrede is tussen almal hierso. En jy weet as jy hierso praat van daar's 'n probleem 200 km van jou af, dan is daai probleem baie ver van jou af. 200 km is 'n groot distansie hierso, want paaie is nie dieselfde soos wat miskien goeie paaie is daar. Ek dink om dit miskien verder te verduidelik, in die begin, jy weet, hierso kry jy 'n huishoude waar Christene en moslims saam in 'n huishoude is. So die enigste probleme wat hier was oor die bomme en goed, het gebeur nadat die insurgents ingekom het. So maar andersins is hierdie 'n baie peaceful want die mense is nie so erg verdeeld nie. So hierso in Yola, die Boko Haram is iets wat baie ver weg is. Ons het nou 'n bom of 2 gehad, maar as ek nou moet vergelyk, as ek moet vergelyk as wat ek in Suid-Afrika hoor. 'n Bom of 2 is hulle ewe ongeërg. Ek weet daarom nie. Nou 'n projek wat hulle albei aangepak het en wat die AUN begin het, is die Adamawa Peace Initiative. Dit bestaan uit 'n groep mense van verskillende gelowe wat bymekaar gekom het om vrede in die dorpie en die area te bewerkstellig. The town was very tense. People weren't on the streets, no one was talking, and so we agreed to reach out to all the community leaders, and as you know, in this part of the world, that's predominantly the religious leaders. So we called all the imams, all the bishops, the religious leaders, the community leaders from women's groups, and so on, and we just said, come and talk. Let's see if we can find a way to keep the peace and help improve people's lives. Maar die belangrike ding is as jy wil in Afrika gaan werk, moet jy bereid wees om 'n verandering te gaan maak. En ek praat nie van net persoonlike veranderings nie, ek praat van die geleentheid wat daar bestaan om 'n verandering in ander mense se lewens te maak. Afrika is honger. Daar's baie geleenthede in Afrika. Hierso het jy nie die crime nie. Jy word nie gesteel nie, jy word nie mense doodgemaak nie. So die lewe is baie veilig hierso. Dit is nie, as ek moet vergelyk met Suid-Afrika, dat jy heeltyd daar bang is iemand vat jou goed of jy word aangerand nie. Hier bestaan nie so iets nie. En op die ou end pas jy maar aan. Wel, wat is 'n tuiste? Tuiste is 'n plek te leef. En soos ek gesê het, jy pas aan. Hierso is nou nie 'n plek waar ons gaan friek nie. So ons ontspanning hierso is ons kry gereeld mense oor wat kom eet. Nou voor ons vir Yola vandag verlaat, moet ons eers Karen Reder se resep vir heimwee met julle deel. Drink rooiwyn en rook pyp. Ek eet dit weg. So ek het vir 'n lekker ontbyt gemaak. So kom ons gaan kyk wat gaan daar binne aan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Karen. Happy birthday to you. En so groet ons die Reders in Yola. Laat dit goed gaan julle. En kom ons ook aan die einde van ons program die week. Gesoek vir ons by watv.co.za of vind ons op Facebook, Instagram, YouTube, Google+, #CO.ZA. Laat julle mense wat oor see bly weet dat hulle by ons kan kom kuier. Maar tot volgende week, ek is Daneel van der Walt.